blazer. Kyk wat doen 'n blazer. OK. Kyk net gou wat doen 'n blazer. OK. Hierdie is, kyk net gou, met 'n lekker goue tekkie. Kyk wat doen die blazer. Hy steek alles weg. Twee looks in one. Kyk net gou-gou. Kyk gou Eloise se vorige video, nê, nee, waar jy haar curves kan sien. Kyk wat doen 'n blazer. Hy steek nou net weg. OK, wat sy wil weggesteek het. Kyk gou-gou. Draai om. So. Nee, staan aan die kant. Vat weg jou hande. Dit is nou wat 'n blazer doen. Kan julle sien? Where's her stomach? Is gone. Tummy tuck no more. Blazer. Blazer. OK, kan julle sien? Skuif bietjie terug. OK, so kan julle sien dat die blazer bring slankheid. It brings slank, slank. Nie lank nie, slank, okay? En dan obviously, wie's bang hier, Kierkat? Wie's bang? Kyk gou daar. Okay? En dan it hides everything you want to hide. Kan julle dit sien? Sê vir my julle sien dit. Okay, bye. As jy nie die afgelope week Kyk wat doen 'n blazer gehoor of gesien het soos nou nie, was jou foon sekerlik af. Die vrou wat die hele Suid-Afrika aan die gesels het oor die blazer koers is vandag hier by ons by Goeiemôre, Good Morning, Luzaan Fouché, beter bekend natuurlik ook as die Flaming Blond. Goeiemôre, hoe gaan dit met jou? Farming Blond, sorry. Is reg, 100. Flaming, farming, jy weet ek het daai flaming Ek het die land aan die brand, so ek verstaan wat jy bedoel. Ah, okay, wel, maar dis alles wat die blazer vandag doen, Luzaan. Hoe voel jy met jou blazer? Nee, kyk wat steek ek weg. Kyk, kyk, kyk net. Het jy gesien? Kyk. Maar jy lyk vir my so confident. Ek voel confident, baie lekker. Geen meer tummy tuck nodig nie. Dit kan nou net uithaal. The stomach is gone. As jy nou so terugkyk, ek sien jy het lekker gegiggel oor hierdie video. Het jy gedink dit is die reaksie wat jy ooit sou kry? Nooit, nooit. Ek het tot nou die Maandag aand die eerste keer die video gaan kyk en ek het gegillag. Dit was vir my so snaaks, want ek het besef ek dra nie eers 'n goue tekkie nie. Soos, waar is die goue tekkie? Hy's nie daar nie. En het enige iemand van jou vriendinne of so dalk toe jy hom nou geplaas het die video goed gesê, hoorie, het jy dit gesien of ons hou daarvan of ja, jy praat tog al waarheid, of wat het jy gedink toe jy die video opgesit het? Ek weet nie, ek het duidelik nie gedink nie, want ek het my eie klere reeks en dit was een van my eerste items wat ek gepost het en ek het net gedink soos, okay, ons maak 'n video. Ons gaan dit nou maar net bietjie natural doen. Ons nou maar eerste week en kyk hoe gaan dit, en toe ek die volgende oggend wakker raak, 200 000 views. Wat gaan hier aan? En ek soos, kyk wat doen 'n blazer. Kyk wat doen 'n blazer. Kyk wat doen ek, soos, ekskuus. Soos, wat gaan hier aan? En toe is dit net soos, ja, en ek dink as ek 'n video opneem op my sosiale media en op my TikTok of waar ook al, ek praat altyd uit die hart uit. So daar is iets uit daardie storie wat jy wel sal hoor. En jy is maar net wie jy is, die plaasmeisie wat die mense leer ken het op die sosiale media. Verseker, ja. En hoe was daai skuif van jou van plaasmeisie tot voor die kameras, en ek meen nou is dit hierdie viral video van jou? Wel, ek het hard gewerk. Ek het 7 jaar gebou aan Farming Blondie. So dit het nie oornag gebeur nie. Boer is hard self, maar om van plaas jou hele lewe stad toe te kom, groot stad, dit is nogal 'n aanpassing. Maar I made a lot of mistakes, maar ek het dit gemaak werk en ek probeer nog steeds. Farming Blonde, 7 jaar al aan die gang. Ja, 7 jaar. En wat was die aanslag nog altyd geweest? Ek meen met die klere reekse goeders nou, is dit nou seker hoe die blazer video ook sy buiging gemaak het? So ek moet sê ek het 'n aparte Farming Blondie clothing bladsy of pages op sosiale media. So daarop doen ek nou my OOTD's, outfit of the days en so aan. Maar hierdie een het ek nou op my privaat enige gepost en ek het dit glad nie verwag nie, soos glad nie. Mense het duidelik geniet wat hulle gesien het daar. Verseker, verseker. En die dame, die gunsteling persoon goeders wat jy ook daar gebruik het? Dit is 'n beste vriendin van my vir 13 jaar en ons het altyd van saam en ek wou, omdat ek 128 kg was en ek het toe nou my gewig verloor en ek was ook op 'n hele journey in myself en wou ek ook seker maak dat vrouens verstaan my klerereeks is vir elke grootte vrou, dat hulle gemaklik kan voel daarin. Hoor jy, baie mense het ook die klankgreep gebruik, nê? Nee? Jy het dit ook seker gesien en was daar iemand wat jy nou regtig surprised wat jy gedink het, "Wow, ek sou nooit kon dink dat hulle my klankgreep gebruik nie"? Nee, dit is soos oral. Soos, ek sit nie eers my foon, die heeltyd is net kyk wat doen 'n blazer, kyk wat doen 'n blazer. So ja. Splinternuwe ringtone in Suid-Afrika en dalk ook wêreldwyd. Kyk wat doen 'n blazer. Hoorie, maar daar is nie ook net die tone en die klankgreep wat hulle, daar's ook 'n musiekvideo of iemand het 'n KI musiekvideo of 'n musiek aan mekaar geslaan, weet jy daarvan? Ja, ek het 'n liedjie mos wat uitgekom het. Hier gaan ons saam by met Blondie. Mos. Mos was ook nou hier gewees, jy weet. So ja, ek het 'n liedjie wat ons toe iemand vir my aangestuur het en gesê het, jy inspireer my al soveel jare. Ek wil graag 'n liedjie doen hierso, en ek het toe kontak gemaak met Arnold Koleski. En van daar af toe het sy span my die aand gekontak en toe het sy dinge baie vinnig gebeur, glad nie verwag nie. Gesê ons release Vrydag, dit is hoe dit gaan werk en hier is jou papierwerk, teken en ja. Jy sien, net so catchy. Kyk, gou-gou, hy gaan nou die hele dag in my kop vassteek. Eerste liedjie wat ek gehoor Maar het dis van die dag. lekker, dis lekker. Hoe betrokke was jy by die opnames? Dit was vir my gestuur en Arnold hulle het alles verder gedoen en toe het ek net die laaste dele gekry en gesê ons release. Jy het die saadjie geplant, jy het die liedjie as het ware geïnspireer en geskryf. Ja. Jy sê 'n interessante ding, jy stap nou die dag by Stoetbul in, toe het al die jong mense ook hulle blazers aan. Skoolblazers was my so interessant en hulle soos dis hulle is trots daarop. En die jong kinders veral het nou ken my nou al jare op sosiale media en het ook my storie geluister en 'n paar van my podcasts en goed en ook vir my gesê soos, ons love Tannie. Dankie dat Tannie so real en raw is en vir ons wys dat ons kan ons standaarde hoog stel vir ons keuses in die lewe, en dit is maar wat ek probeer. Jy sien, it's all about the authenticity en dit is waar die mense die aanklank vind. Ja ja. Want soos wat hulle jou ken agter die skerms, is jy ook voor die skerms. Verseker. Ek dink mense het moeg geraak vir fake. Mense soek daai ek kan relate met jou. Daar's duisende mense in ons land en vrouens en mans wat seer het. Ons almal het 'n storie, ons almal het seer. So net om net daai vulnerability te wys en real en raw te wees. Mense wil dit sien, die egtheid daarin. Ja. Right, so luister, Farming Blondie, soos wat jy hom noem. Ek was nou al van die Flaming Blond tot die Farming Blondie. Dis okay. Is Vra om okay. verskoning. Ons mengel soms. Noem my maar sommer Kietertjie Poenok for that matter. Waar kan ons jou dophou? Waar kan ons meer hê en hoe opgewonde is jy vir dit wat voor lê? Ek is baie opgewonde. Ek is baie opgewonde vir wat voor lê met my kledereeks, al die collaborations wat nou my pad toe kom, groot kontrakte op pad en ja, 'n hele paar dinge wat ons is besig om te launch, my eie parfuum, 'n hele paar dinge. So ek is baie opgewonde vir dit. Al wat ek wil vra is bring dit, wys dit, deel dit met ons en dan kyk net wat doen die blazer. Luzaan, baie dankie dat jy vanmôre hier by ons kom inloer het. Baie baie dankie. Kyk net wat doen die blazer. Kyk. Ek hoop julle dra julle blazers met trots en met confidence en soos regtig dat dit julle laat voel jy stap in en jy owning it. Kyk, slank. Sien jy dit? Slank, stammetjies Slank. gone. Slank, stammetjies gone. Goeiemôre, good morning. Ons gesels net hierna met Nadine en Elsa kan nie wag nie.